Jolien sê vir my is daai skaap dood in die voet. Hy rus net 'n bietjie. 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 Ek het hierso omtrent so 10 of 12 jaar gelede hierso vasgesit en hierso gebly. Al die paintings was al hierso daai tyd, nê. Nee. Baie van die paintings was hierso daai tyd. Nou ek wou net vra hoe lank werk jy al hierso? Ek werk nou. Ons gaan nou 7 jaar. 7 jaar. Okay, en dan 7 jaar en sê vir my is die prentjies wat byvoorbeeld op die muur van die bok en die goed. Dit is dit nie soos kultisch, ou kult of het niemand al ooit dit gesê so? Nee, nog meneer, is die eerste een. Want kyk, daai doeye skape wat daar hoog voor lê, en die meisie wat met so snaakse pop speel en die bokke se koppe, dit laat my so, en hulle was hier so daai tyd. Ja, hulle was hier gewees, maar die, wat dan sê dit is die nuwe eienaars wat hulle vind dit seker maar baie interessant. Dit was hulle vriend so lang as Duncan gewees. So, hy was lief om meer in die natuur met die horings en alles en alles te doen. So hy is nog eerder dat jou. Dankie toch.